Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, sy geregtigheid verkry deur geloof. Aan hom egter wat nie werk nie, maar glo in hom wat die goddelose regverdig, word sy geloof tot geregtigheid gereken. Romeine hoofstuk 4 vers 5. Die geloof wat tot redding is, is nie 'n terloopse geloof nie. Dit is nie die blote toestemming van die intellek nie. Dit is geloof gewortel in die hart, wat Christus as 'n persoonlike verlosser omhels, verseker dat hy almal wat deur hom na God kom, volkome kan red. Die verlore sondaar mag sê, ek is 'n verlore sondaar, maar Christus het gekom om te soek en te red wat verlore was. Hy sê, ek het nie gekom om die regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Ek is 'n sondaar en hy het aan die kruis van Golgotha gesterf om my te red. Ek hoef nie in 'n oomblik langer ongered te bly nie. Hy het gesterf en weer opgestaan vir my regverdiging en hy sal my nou red. Ek aanvaar die vergifnis wat hy beloof het. Die groot werk wat gedoen word vir die sondaar wat deur die kwaad bevlek en gevlek is, is die werk van regverdiging. Deur hom wat die waarheid spreek, word hy regverdig verklaar. Die Here reken die geregtigheid van Christus aan die gelowige toe en verklaar hom regverdig voor die heelal. Hy dra sy sondes oor aan Jesus, die sondaar se verteenwoordiger, plaasvervanger en borg. Op Christus lê hy die ongeregtigheid van elke siel wat glo. Hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 21. Deur bekering en geloof is ons ontslaaf van sonde en kyk ons na die Here as ons geregtigheid. Jesus het gelei, die regverdige vir die onregverdiges. Nadat hy ons regverdig gemaak het deur die toegerekende geregtigheid van Christus, verklaar God ons regverdig en behandel hy ons as regverdig. Hy beskou ons as sy geliefde kinders. Christus werk teen die mag van sonde, en waar die sonde oorvloedig geword het, is die genade nog meer oorvloedig. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Romeine hoofstuk 5 verse 1 en 2. God het ruim voorsiening gemaak, sodat ons volmaak in sy genade kan staan, sonder om enige iets kort te kom, terwyl ons wag op die verskyning van ons Here.